is op jou pad. Ek klap vir jou. Jy moet nie laat hy jou so rondjank nie. Staan net eendag jou man as jy sien, hy blaas af soos 'n nikkerball kardoes. Ek kry niks. Jou sak is leeg. Wat sê ek? Wat doen ek, Stienie? Ek gaan my moer. Laat hy jou intimidate nie. Hoor as ek met jou praat. Ek praat met jou. Ek hoor haas. Soek vir my, jy gaan vir my kry. Daar is niks meer geld in die huis nie, Hans. Wat moet ek nou daaraan doen? Sê, sy het vir jou geld gegee. Sê, wat nons, sy geld het gedaan, daar is niks meer nie. Hoe kan jy toelaat dat sy achter die man aanrein staan nie, is geld in die huis is nie. Maar dat is geld vir Peter, is daar nie. Ek sê jou, sy het my niks gegee nie. Sy sal sien wat met haar gaan gebeur vanavond as sy terugkom. Jy moet my mors nie. En jy en sy is kop in een mis. My geduld raak nou op. Op, verstaan jy? Asseblief, Stienie, moet nie nou moet langs hy man so met jou praat. Jy sekerlik dol. Hy Stienie, jong, asseblief. Hy Stienie, Stienie. Wat praat jy so met jou vrou? Sy sê dan vir jou dat Dorien het nie geld gelos nie. Jy kom tussen in sukkel nie. Of kos sal ek tussen in sukkel as ek sien dat hy eislike groot buffels as jy sy hande wil oplig vir sy vrou. Waar kom net jou aan? Ons mense is mos nie so groot gemaak nie. En moenie dink jy's die enigste een wat kan lig nie, ek kan ook. As jy my wil try, try my. Sal die mense dink as jy vir Sari vir elke bakatel wil slaan? En jy met jou suspended sentence en alles. Laat nie met my mors nie. En as jy aan Sari vat, dan vat jy aan my. Ek loop gee jou sommer aan by die welfare voor jy weet waar jy is. Hulle soek ook al jou bloed. Kom, Sari. Stienie, hy sal my dood maak as jy nou loop. Moet nou nie weer die beverasie kry as hy iets traai nie. Skree net, ek sal hoor. Weet nie hoe jy dit alles so vat nie. My operasies en alles, 6. En die dokter het laas self gesê, ek moet my stil gedra, ek moet nie eers swaar goed optel nie. Oor die breek en alles. Moet nie worry nie. As hy weer aan jou vat, dan sit ek homself neer in die hospitaal. Is die drank, man. Is die drank, duivel. Is hy nie so gedrink het nie, het ons die problems gehad. Tell me something. Bye vir jou. Is daar erg niks in die huisie? Jy moet nie so worry nie, my ding. Ek het altyd 'n paar sien by elkaar om Olof se kry. Hy skuld my. Ek het hom verlede week 'n lekker tip gegee. Jy moet nie so worry nie. Wereld is aan het maal word. Gek, sê ek vir jou. Stapel gek. Dit help nie om heller oordag te sit en huil nie, Liliana. Dit gee net vir mens plooie. As jy wil huil, doe dit saans as het donker is.